Goeiedag en baie welkom by hierdie eerste groepsessie van ons breek deur elke druppel tel. Nou ons sit vandag hier in ons gebedsvertrek en is die eerste keer wat ons hierdie getrek gebruik vir iets. So dis vir ons 'n voorreg om deel van fase 2 ook deel van julle groep te maak vandag. Nou ons gaan vandag bietjie ons stories vertel. Ons gaan nou vir julle geleentheid gee, maar ons as span by Impetus wil baie graag net so iets vertel van ons eie story ook. Nou my story by Impetus het begin toe ek die gemeente besoek het net as 'n gasprediker. Die gemeente was op soek na 'n pastoor en ek het ingestaan om daai sondag te kom preek. Ag, miskien net om dinge so 'n bietjie uit te kyk en geleenthede te soek, maar nooit in my gedagtes het ek ooit gedink dat ek sou ja sê om Port Elizabeth toe te kom nie. Die sondag wat ek die eerste diens bygewoon het, het die saal, die vorige aand was die saal uitverhuur en dit het soos 'n kersfees, nee, 'n sirkus tent gelyk. Al die kleure van die reënboog was uit die dak uit gedrapeer die oggend toe ek daar instap. En ek het daar ingestap en gedink, ai, hierdie mense, shame. Hulle moet dan baie doen om kerk te hou. En, kom ek help hulle maar net so bietjie. So ek het so 'n paar dinge reg probeer help om iewers iets te doen en so aan. En daai sonnaand is ek toe weg en ek het nooit gedink dat dit die plek sou wees waarheen ek sou kom nie. So 'n paar weke later het die leierskap my toe gebel en gesê, maar hoorie, ons wil jou baie graag beroep na Impetus gemeente toe. En ek het nog steeds nie op daai stadium gedink, dit sou die plek wees waarin ek sou kom nie. En nadat ons gebid het as gesin daaroor, het ons in ons harte begin ervaar en ek sal nooit die spesifieke dag en plek onthou wat ek die oproep gekry het van Eugene wat my gebel het en hulle het 'n vergadering gehou op daai stadium, daai aand
en hulle wag vir my om te antwoord. En my woorde was, ek het nooit gedink ek sou dit sê nie, maar ja, ons kom impetus toe. Voorheen was ons nog nooit ooit in ons lewe in Port Elizabeth gewees nie. So dis hoe ons storie met impetus begin het. En ek dink as ons dit so bietjie fast forward, 'n paar jaar, is een groot oomblik vir ons gewees, die dag toe ons die skoolsaal se deure gesluit het. Dit was die 8ste Januarie 2017, as ek reg kan onthou. Toe het ons die skoolsaal se deure gesluit, en julle sal op die foto's sien waar ons die deure die laaste keer sluit. En dit was 'n groot oomblik, want ons het nie geweet wat sou vir ons voorlê nie. Dit was 'n redelike reis met moeilike, harde, klippekou met tye gewees, tot om met daai punt. Maar ons het nie geweet wat sou daarna gebeur nie. En aan die 15de Januarie 2017 het ons ons eerste diens hier gehou. Ek dink almal van ons wat deel daarvan was, was dit 'n ongelooflike emosionele oomblik gewees. Ek weet dit was een van die moeilikste preke in my lewe gewees. Nie as gevolg van die oomblik nie, maar as gevolg van die oploop om te dink wat alles gebeur het oor soveel jare om by hierdie punt uit te kom. Was vir my net ongelooflik gewees en almal wat deel was van daai diens sal ook onthou hoe groot oomblik dit vir ons was. So dit is maar net so een of twee stories van my af van hoe ons pad met impetus begin het en hoe ons ook deur die Here deur die jare gesien het, hoe die Here voorsien het. Ons gaan nog baie van daai stories vir julle vertel oor hierdie tydperk, maar dit was net keer op keer op keer wat ons net gesien het en geervaar het hoe die Here op die regte tyd, op die regte oomblik vir ons as 'n gemeente voorsien het. Maar ja, Annetjie, jy het ook 'n storie van julle eerste ervaring by Impetus en wat daarna gebeur het, so kan jy ons so 'n bietjie daarvan ook vertel. Ja, dankie Bram. Ek sal graag wil gesels oor ons eerste ervaring. Ek dink wat vir my die deel van my storie is dat toe ons by Impetus gekom het, ek onthou die eerste keer was daar so 50 stoeltjies in 'n skoolsaal in die middel van die saal geset op gewees. En my ervaring was dat dit eintlik baie half koud en klinies was. Dit was nie, jy het nie 'n warm gevoel gekry nie. Dit was 'n paar stoeltjies en 'n mat en 'n paar mense wat daar was. En ek onthou hoe ons vir jare en jare daarna gedroom het oor hoe ons hierdie kan warm maak, hoe ons hierdie 'n veilige plek kan maak vir mense. Hoe ons hierdie 'n plek kan maak waar mense kan instap en voel dis vir hulle lekker. En ek moet sê 22 jaar later is dit een van my lekkerste oomblikke is as ek op 'n Sondag hier instap by die kerk en ek begin al in die parkeerarea deur mense gegroet te word wat vir my sê hallo, welkom, hoe gaan met jou, hoe was jou dag? En ek word net soos enigiemand anders behandel en regtig verwelkom. Dit voel altyd vir my soos 'n warm snoesige kombers van liefde wat so om my vou as ek al hierdie mense se gesigte sien. Want die mooi daarvan is ons het met 50 mense begin, dink ek toe ons daai tyd begin het en nou as ek net instap op 'n Sondag by die straat, dan is dit amper 50 plus mense wat betrokke is oralsters in die diens wat ons laat welkom voel en dis net mense wat besig is om te dien. Dis mense wat intentioneel ander mense wil toegooi met daai snoesige kombers en sê welkom hier by ons, voel veilig en kom ons hoop dat ons vandag saam meer oor die Here kan leer. En dis een van my stories wat ek altyd sal onthou is hoe ek by Impetus na al die jare nog steeds voel dat ek is geliefd, ek is welkom, ek is veilig en dit word altyd met soveel warmte en gasvryheid gedoen. So dis my storie en op dit dink ek Tash, ek onthou die eerste keer toe ons julle ontmoet het, was ons by 'n omgeegroep gewees en ek dink daar was wyn by betrokke. So wil jy nog 'n bietjie meer daarvan vertel? Ja, so ja Annetjie, my journey het 'n bietjie anders te begin. My en Quentin en Sean se journey het begin waar ons actually net besoekers was. As 'n jong getroude kappel met hierdie pragtige klein seentjie het ons 'n plek gesoek waar ons vir hom kan leer van 'n man met 'n doringkroon, soos wat Steve altyd sê, wat baie lief is vir ons. En ons het bietjie rond besoek en
Ja, ons het toe nou toevallig, of sal ek nie sê toevallig nie, daar's 'n rede, het ons een Sondag by Impetus besoek, maar ek onthou, Braam het nog nie eens gesê amen nie, toe ons was al in die kar. En het was ten minste vir so 2 Sondag so, dat Koentie gesê het, nee, ons moet nou gaan. En toe dit het begin waar mense gesê het, hallo, hoe gaan dit, bly vir 'n koffie. En hier by die 3de Sondag het ons gebly vir daai koffie. En vir hom was dit, ek en hy het gestaan bietjie daaroor gesels, vir hom was dit belangrik om 'n plek te kry waar hy gemaklik kon voel en net mense om lief het vir wie hy is. Vir my was die trekpleister gewees, ek onthou in die skoolsaal het ons agter in die hoekie was daar 'n plek vir die mamas en babas gewees het, by daai tyd was ons so 4 en jy probeer nou maar goed saambring om hom besig te hou terwyl jy in die diens is. En ek onthou hy het 'n karretjie een Sondag in sy broek gesit waarvan ons nie geweet het nie. En dit was bietjie meer louder as wat 'n mens wou gehad het. Maar ek het daar uitgestap en ek het sekonde gesê ek het nie een keer gevoel van oeg, hy raas of gevoel van dit is ongemaklik nie. En daai Sondag het ek besef, dis die plek vir ons. Ons het toe by 'n omgegroep aangesluit en ek en hy was alleen in die baai. Ons het nie familie gehad nie en ek moet regtig sê, tot vandag toe, daai groep het nie net ons vriende geword nie, maar ons familie. Ons het lewe saam gedoen saam met hulle. En ja, ek het toe by 'n disipelskapgroepie aangesluit waarvan Annetjie deel was en dit was super spesiaal vir my gewees. En ek en Kontinu toe natuurlik aangesluit by die gemeente en betrokke geraak. En ja, nooit gedink ek gaan eendag hier sit nie. Ek onthou 'n paar keer waar ek gedink het, joh, wat is die plan vir my? Ek was nie altyd so gelukkig in my ander werk nie en mense het gebid oor dit en daai deure het nooit oopgegaan nie. En nooit het ek imagine die droom wat die Here vir my gehad het of die planne wat hy vir my gehad het hier in Impetus is soveel groter as wat ek ooit kon gedink het of gedroom het. En ek is bevoorreg om elke dag op te staan en deel te wees van hierdie span. 'N span wat vir my regtig 'n plek gee om te groei, 'n gemeente wat ek veilig voel. Ja, en toe het ons moeder van die kerk, Tannie Hetty, het toe besluit sy gaan aftree en ek kom daar Sondag toe uitgeloop het toe sê Annetjie, "Hey, doen aansoek." En ek was like, "Oef, nee, ek weet nie." En ek sal vir ewig dankbaar wees vir Tannie Hetty wat die building, sy het gebou aan waar ek net moes oorvat. Ek het nooit gevoel ek moes haar skoene vol staan nie. Ek het net gevoel dis waar ek aangaan met die bou. En waar hulle vir my die geleentheid gegee het om deel te wees van die gasvryheidsspan en waar Annetjie en Liesel so hard gewerk het. En ook weer eens, ek het nooit gevoel dis 'n plek wat ek moet vol staan nie. Dis ek het net gevoel dis 'n plek waar ek het die geleentheid om te bou en hooplik vir die persoon wat eendag by my gaan oorvat weer. Ek het net so 2 weke terug toe loop ek net gou in die kombuis in en toe ek so terugkyk, mense is altyd so in 'n rush. Toe sien ek op ons yskas waar al ons balkies is vir die mense wat deel is van die gasvryheidsspan. En die hele yskas is amper vol. En ek was so dankbaar om te wees ek is deel van hierdie journey waar mense 'n plek gekry het hier in Impetus waar hulle gevoel het hulle is welkom. Hulle is deel van 'n familie en hulle wil deel wees van om 'n verskil te maak aan ander mense se lewe. Waar hulle 'n koffie, 'n vergroet of 'n ja, net hallo welkom kan sê. So ja, so my journey het bietjie anders te begin en ek weet Patrick, jy het ook 'n interessante storie hoe jou journey begin het. Ja, dankie Tash vir jou storie ook. Ja, ek het die eerste keer wat ek 'n Sondag beleef het, was die 2de Februarie gewees, 2020, so net voor COVID gewees. En ek kan nie presies onthou hoekom dit was nie, maar ons was veronderstel om kerk te hou soos gewoonlik binne in die teater en ek dink dit was load shedding gewees, maar vir een of ander rede kon ons nie kerk binne in die teater gehou het die Sondag nie. So baie vinnig in omtrent 15-20 minute voordat die diens moet begin, toe is dit all hands on deck om stoele uitgedra te kry hier in die straat waar ons nou vandag sit. En die diens word in die straat gehou. Maar saam met dit was hierdie agterste muur ook nog nie op gewees nie, die glas was nog nie in gewees nie. En daai die heeltyd duwe en enige voël wat verbygevlieg het gedink hulle gaan kom skuiling kry hier binne terwyl ons probeer kerk hou. En wat ek onthou van daai diens is terwyl die worship team onder besig was om te sing en terwyl Steve nog verwelkoming gedoen het en Bram besig was om te preek,
was ek en James hierbo waar die nuwe stoele nou moet inkom, was ons besig om weg te kruip met 'n plank of 'n stok of enige lang ding wat ons in die hande kon kry. En as daar voel lyk asof hy wil inkom, het ons vinnig opgespring om die voels net weg te jaag, sodat hy diens onder ongesteerd kan aangaan. Soos wat ek terugkyk, ek was hier in hierdie spasie gewees waar ek probeer voels wegjaag het, waar ons vandag sit. En ek kan net dink hoe enige iemand van onder af wat my moes gesien het, dink wat 'n mal persoon is dit wat hierbo, wat ook al hy doen. Dit was seker een of ander vreemde vorm van aanbidding of iets gewees wat hulle sou gedink het. Maar saam met dit, as ons 'n paar jaar vooruit, wat ongeveer nou 'n jaar terug sal wees, toe ons van plan was om die straat vir die eerste keer oop te maak, toe op woensdag, ek dink was die woensdagoggend gewees, wat Bram vir ons 'n boodskap stuur en sê, almal moet nou kom help, en dis nie 'n grap nie. En toe ons by die kerk aankom, toe is die hele straat onder water, met 'n pyp wat in die muur gebars het, en in daai oomblik, toe was het net weer eens 'n klomp mense, wat all hands on deck was, om net seker te maak, dat ons gebou nie skade kry nie, dat dit wat opgerig is, nog reg is, om droog te kry, om die pyp reg te kry. En ons moes toe 'n bietjie uitgestel het met die opening van die straat, maar vandag kan ons terugkyk en hoe hierdie spasie al klaar, nie net die stories wat op Sondag hier vertel word nie, maar die spasie self vertel eintlik al klaar 'n story van mense. Mense wat, soos wat ek al gesê het, all hands on deck is, mense wat betrokke is, soos wat Tash gesê het, van die klomp naambalkies wat op die yskas is, van mense wat invested is. En hierdie spasie vertel presies daai storie. Hierdie gebou vertel daai storie. Maar ek weet ook, in die proses was daai hele paar wonderwerke gewees. En ek weet, Eugene, jy het 'n hele paar voorbeelde, as ek reg onthou, van wonderwerke wat in die proses al alles plaasgevind het. Ja, Patrick, dankie. Daar is soveel voorbeelde van wonderwerke. Ek onthou toe ons die bouproses begin het, in een van die skrifgedeeltes, wat vir ons uitgestaan het, ons glo die Here vir ons gesê het, is daar waar Jesus die wonderwerk doen van die broodjies en die visjies vermeerder. En wat ons gevoel het, die Here sê vir ons daardeur, is dat ons met die bietjie bring wat ons kan, soos wat daai seentjie bietjie wel heeltemal te min gehad het om hierdie skare te voed, net genoeg vir hom. Net dit bring en hy sal dit vermeerder en die wonderwerk doen wat nodig is om gedoen te word. En so het ons begin. En ons het die bietjies gebring wat ons het, en ek onthou een keer was daar rekening wat betaal moes word, en Bram was baie bekommerd by die kantoor, want daar was nie genoeg geld in die bank om die rekeninge te betaal nie, en die einde van die week moes die rekeninge betaal word. En ek het in die tyd gereeld na Maak se kantoor toe gegaan, en had ek en hy so in die oggend gou gesels oor wat moet te doen, en wat moet ek mee help. In die oggend sit ek by hom en hy sit so en kyk na die papiere wat voor hom lê en die rekening wat betaal word en hy kyk so op met trane en hy sê o, en hy sê hy kan nie glo wat nou gebeur het nie. En daai vorige middag toe is daar R250.000 in ons rekening inbetaal van iemand buite die gemeente, nie ons nie. Niemand, hulle was nie verbind in die gemeente nie, hulle was heeltemal buite die gemeente, het daai geld gekom en ons kon al die rekeninge betaal, en so is daar baie sulke wonderwerke. Ek onthou, Maak het vir daai oggend gesê, hy wens, almal in die gemeente kan ervaar wat ons op hierdie oomblik ervaar, van hoe God eenvoudig net voorsien, in 'n wonderwerk doen wat ons gedink het, dit is nie moontlik nie, hoe gaan ons hierdie rekeninge betaal, ek kan nie sien nie, ons het nie genoeg geld nie, die bietjie wat ons gebring het is te min om hierdie te betaal, en die volgende oomblik is dit genoeg om te betaal. En so die Here wonderwerk op wonderwerk in ons gemeente gedoen. Ek staan verbaas en voel ongelooflik bevoorreg dat ek kon deel wees van hierdie reis van die gemeente waar ons hierdie gebou gebou het en daar soveel wonderwerke gebeur het. Dus Steve, ek dink jy het ook nog baie stories om te vertel. Ja, Eugene, 24 jaar en te self maar ek mag nie baie lank praat nie. Maar ek weet nie regtig hoe om 24 jaar op te som nie, so ek gaan dit so die beste van my vermoë doen, maar as ek luister na ons almal se stories, dan
dan is ek so dankbaar. Ek is dankbaar dat 24 jaar terug het die Here hierdie droom gehad vir Impetus gemeente. En ek onthou daai eerste diens, ek onthou toe ons dit was nog in die aand geweest, want ons in die oggend was daar 'n ander kerk geweest, ons in die aand kerk gehou en ons moet 'n critical mass. Ek onthou daai woord was baie gesê. Ons moet 'n critical mass hê. Daar moet ten minste 45 mense wees as jy 'n kerk plant. En ons het alle vriende genooi, gebel, gesmeek dat ons net ten minste 45 mense daai aand daar sou hê. En ons het hierdie diens en ons nuwe mense, ons mense wat ons nie genooi het nie, hulle het ook gekom. En ons is super opgewonde. En toe kom die ware Jakob die maandag toe ons die meeting het en besef dat ons het nou 45 mense of meer gehad, maar nou die tweede diens is op pad en daai vriende gaan seker dalk nie weer kom nie. En hoe die volgende Sondag dan net nog mense kom en ewe skielik begin hierdie droom 'n realiteit te raak en mense wat al van daai tyd af net deel van die familie geraak het, waar ons almal vreemdelinge was en so oor die jare dan raak jy 'n besoeker en jy's 'n vreemdeling, so wat Tasho gesê het, maar dan ewe skielik begin Impetus onder jou vel inkruip, nê? Maar op 'n goeie manier, nie so op 'n slegte manier nie. En jy raak deel van die familie en jy raak deel van God se droom en God se plan en dan dink ek terug, aan toe ons koffie gedrink het in die saal, want ons moes die saal kleiner maak, want hy was te groot geweest, want daar was te min mense. So ons het binne in die saal koffie gedrink, het op 'n stadium het ons gegroei en ons kon nie meer koffie drink in die saal nie, so ons het in die voorportaal van die skool koffie gedrink en die kinders was in die opslaanklasse, ver weg. Daar waar jy hulle net kan hoor, nie kan sien nie. Nie omdat ons nie hulle wou sien nie, is net dis wat ons gehad het. Ek het my vrou in Impetus ontmoet en my familie is daar begin en my geestelike familie en my vriende en dan later, soos wat ons nou fast forward, dan kom ons hier uit. En ewe skielik in die wonderwerke wat die Here hier gebeur. Een van ons frustrasies was ons kon nooit gedoop het toe ons in die saal was nie. En as ek nou dink aan al die doopgeleenthede wat ons al gehad het, mense wat gekom het en gesê het, hier het ek tuiste gevind, hier is ek veilig, hier het ek familie gevind, maar hier het ek betekenisvolle verhouding gevind met God. En ek wil dit publiek maak. As ek dink aan al die voorstellings, mense wat as vreemdelinge ingestap het, verwelkom is, familie geraak het en dan gesê het, maar ek wil deel van hierdie raak. Ek wil nog verder gaan. Dan is ek so opgewonde. Ek is opgewonde, verbaas, dankbaar. As ek terugdink oor 24 jaar, oor die ongelooflike reis, geloofsreis, wat die Here met ons allemaal al gehad het. En ek is verbaas dat die Here met 'n klomp kromstokke reguit lyne trek. Ek is dankbaar oor die Kodak moments. Maar ek is opgewonde. Ek is opgewonde as ek terugdink oor die kinders en ek dink nou aan Julian en Manisha hulle en Sean en Dylan en Dirant en JP al daai kleintjies van ons nou, ons 'n klomp ander ook. En nou is hulle groot en hulle is in bediening betrokke en hulle is besig om ook value te add en te voel hier soos 'n plek waar hulle kan 'n verskil maak. Dan is ek opgewonde om te sien wat nou gaan gebeur. Om te sien die legacy wat besig is om gebou te word. Om te sien wat die Here gaan doen. En wanneer ek al lang bome toe is, dan gaan die legacy nog aangaan. En ek is opgewonde om te sien wat die Here gaan doen. En die stories wat nog gaan vertel word. So dis ons stories. En daar's nog baie. So ons mag nie lang gepraat het nie. Ek het langer gepraat. Maar julle het stories. En in julle groepe is daar stories. En ek wil graag hê dat julle met mekaar sal gesels. Deel julle stories. Wat maak jy te special? Wat wanneer jy op 'n Sondag opdag? Waaroor is jy dankbaar? Wat maak jou excited? En deel dit met mekaar. En as julle wil en julle kan, dan sal ons dit waardeer as julle van julle stories ook vir ons sal stuur en met ons sal deel. Dis altyd lekker om dit te hoor. So, en dankie. Dankie dat julle saam met ons reis. En ja, Here, dankie vir u genade en u grootheid.